Jou daaglikse CLF inspirasie. Swaar kry lê voor. Onthou, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in. Wees dus versigtig soos slange en opreg soos duwe. Matteus 10 vers 16. Nadat Jesus aan sy disippels die opdrag gegee het om sy woord te gaan verkondig, het hy hulle ook gewaarsku. Jesus sê dat dit nie 'n maklike taak gaan wees nie. Soos ons teksvers sê, sal hulle soos skape tussen wolwe wees. Ons weet dat wolwe skape sal verskeur en doodmaak. Wanneer ons getuig van Jesus en ander mense vertel om sy wil te doen, sal ons ook probleme kry. Mense sal met ons spot en probeer om ons kwaad aan te doen. Sommige mense is al in die tronk gegooi omdat hulle God se woord verkondig. Gelukkig gee Jesus ook goeie raad vir sy disippels. Net soos die disippels moet ons ook versigtig wees wat ons sê en doen. Ook moet ons opreg soos duwe wees, sodat mense met respek na ons sal luister. Vra net elke dag dat die Here jou sal lei en die regte woorde in jou mond sal hê. Kom ons bid saam. Here, U wat ons stuur, help my om opreg te wees as ek U werk doen. Amen.